Daar is hy. Goeienaand allemaal en baie welkom bij vanavondse Pinksterdiens wat Iver weer voor ons gaan lei. Welkom aan Benjamin en Jubilate en Reinfield en Benoni, maak my nie saak van waar jy kom nie. Voor allemaal wat online inskakel vanavond, baie welkom vir julle. Weet nie wie slimmer nie, julle of ons? Want jylle sit seker onder conversies en al sêke goed, maar ons het lekker sop gehad, so ek dink ons wen daar. So die van jylle wat die sop gehad het, het geniet, ne. Nou kan ek nou net vir jylle sê, ek weet nie of hy nou so lyk nie, maar as jy so stupid masker dra soos hierdie met 'n baard soos die, dan maak hy so sopbakkie. Nie of jylle kan sien nie. So as jy klaar geëet het, kan jy nou net bij jou appie vat. En so, ek spot, nee, reks, hy skoon. Maar baie welkom by vanavond, net so paar afkondigings. Hierdie arme twee conversies wat hier voorlee, lyk verskriklik alleen. Kan julle nie sien hoe eensaam is hulle nie? So ons vra maar asseblief, as dit vir jou moontlik is, dat jy die conversproject sal ondersteun, en môre aand vir ons nog so paar conversies saambring, dit gaan regtig vir 'n goeie doel. Jy weet hoe koud kry jy vanavond in jou bed, as jy daar inklim, en jy trek jou 14 converse tot onder jou neus, kan jy nou dink as jy nou nie een gehad het nie. So ons vra my help vir ons daarmee, bring maar die conversies saam. Dan, geliefdes, die boeke, die Iwe Iwerse boeke, is op pad. En jy kan solank jou boeke bestel by Benjamin's kerkkantoor, en dit is baie maklike e-pos, dit is net kantoor@benjamin.ng.org.za. So dat is dot, dot, dot. Ok, so onthou nou, kantoor@benjamin.ng.org.za, bestel solank jou boek daar, en dan sal die kantoor jou kontak as die boeke gereed is, en dan ook die collecte word nie in die banke opgeneem nie, of in die stoele opgeneem nie, maar word in hierdie breinkussies, wat vreeslik mooi is hier in die middel van die gang, en ek dink daar is in die kante ook, ja, word het opgeneem, en dit help ons so 'n bietjie om die kostes te dek vir die week, en ook ander projekte, so help ons daarmee, is welkom as ons klaar is om die collecte net daar in te gooi, en ek dink dit is dit wat ek moes sê, ja, dit is inderdaad, en dan gaan ek hier vraag om saam met my net die oor te sluit, ek wil graag vir ons een gebed doen, en dan daarna gaan ons lekker saam sing. Here, hoe wonderlik is het om in die teenwoordigheid te wees, om hier vanavond by mekaar te kom en te luister na die woord. En daarom is my gebed vanavond dat elkeen van ons wat hier is, elkeen van ons wat aanlyn kyk, sal diep bewus raak van die teenwoordigheid waar ook al ons onsself bevind. Mag ons harte vanavond oopmaak vir die woord wat gaan uitgaan. Mag die woord ook in ons harte plek inneem, soos saad wat in vrugbare grond val, wat water kry en wat groei. Here, want ons weet, die woord is lewend. En daar waar die woord gaan, is verandering, is lewe, is liefde. Maak hierdie woord in ons harte vanavond ook wakker. Ons bid vir Iwer dat hy vir hom ook sal sien, wat hierdie diens vir ons gaan lei. Ons loof die Here, ons prys hy, in die wonderlike naam van ons verlosser, ons saligmaker, Jesus Christus. Amen. Kom, ons sing lekker saam. Goeienaand julle, kom ons staan en begin ons met Susie Klei.
Goeienaand julle. Yesterday, julle is hier. Julle is hier. Kouete of the not, julle is hier. Die pad van geloof gaan juis oor daai laaste sinnetjie. Ek wil die lewe sien soos u dit sien. En dit is die pad van wysheid. As ek vanaand praat oor om te leef met wysheid, is dit Here gee my 'n perspektief op die lewe wat in lyn is met u se siening van die lewe. En ons weet dat die woord, God se woord, gee vir ons riglyne oor hoe om die wêreld en die lewe te sien soos wat God dit sien. Maar om wysheid te bekom,
is ook, dit gaan ook, wijsheid is niet. Ons denk baie keer, wijsheid is een kopding. As ek net meer weet, as ek net meer verstaan, as ek net meer kennis het, as ek net meer inlichting het. Maar wijsheid is ook een hart ding. Is hoe meer ek my hart verander om dit te reflect wat God wil hê, dit moet reflecteer, hoe meer begin ek te leef met wijsheid. En as ons praat van, juist in die tyd van Pinkster, dat toe die Heilige Gees op die 120 mense in die upper room gekom het, het hulle harte was totaal en al verander. Hulle lewens was in 'n heeltemal een radikale ander richting in gestuur. Ons hoor by Esegiel, hoor ons die volgende woorde, as hy praat van die hartsverandering, waardeur ons moet gaan, sê die Here, sê, dan sal ek skoon water op julle giet, sodat julle rein kan word. Van al julle onreinhede en van al julle drekgode sal ek julle reinig. En dan sê die bekende deel wat ek en jy gereeld bid, maar ons voete wil net nie die gebed volg nie, ons harte volg hom, maar ons voete wil net nie die gebed volg nie, as hy sê, en ek sal julle 'n nuwe hart gee, en een nieuwe gees in julle binneste gee. En ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem, en julle hart van vlees gee. En ek sal my gees in julle binneste gee, en sal maak dat julle in my insettinge wandel, en my verordeninge onderhou en doen. Met ander woorde, as die Here ons harte verander, moet ons voete outomaties volg. Gehoor iemand sê, hy hoor baie keer sy vriende vertel van hulle te hart vir die armes, en hy sê, maar wanneer kweek jy een neus vir die armes, wanneer is jy bereid om langs die armes te sit en te ruik hoe arme mense ruik? So dis makkelijk om een hart vir die Here te het, maar volg jou voete, volg my lewe, volg my wandel in daai richting. Met die woorde, goeie naand vir julle allemaal. Nee, dis nie. Ek besef net, ek het nie vir julle gegroet nie, maar goeie naand vir julle aanlyn, soos Waldo ook gesê het, julle slim, maar julle het uitgemis op die lekkerste sop. In vanaand se tekst, ek lees vir ons twee tekste. Een uit die evangelie van Matteus uit, en dan een uit Efesiërs, die woorde van Paulus. En in vanaand se tekst, vooral uit die Matteus evangelie, as ons aan die einde van Jesus se bergpredikasie, julle weet, hy het uit Matteus 5 tot 7 was sy bergpredikasie eintlik die riglyne vir hoe mense in sy koninkryk, as jy ja sê vir hom, hoe jy moet lewe binne in sy koninkryk. Nou, Matteus is geskryf vir 'n Joodse gehoor. Dit moet ons, as jy weer Matteus lees oor en oor, onthou, Matteus skryf vir 'n Joodse gehoor. Dis belangrik om te weet. So wanneer Jesus by die bergpredikasie sit daar mense van alle oorde en geure en kleure van die Joodse volk. En dat waarskynlik slim mense, en dat waarskynlik mense soos ek, dommes, dat is waarschijnlijk rijk mense, dat is waarschijnlijk arme mense, dat is verskillende mense wat luister na Jesus se intree preek, eintlik, en is nogal een lange gewees, jylle klaas was vir die half uur preek, nee, ek grap, jylle klaas nie, is een mense lang preek, hier sit die mense, hulle kan dis lekker hoor, en hulle luister, en hulle luister, en hulle luister. So nou het Jesus vir hulle al die goed gesê, wel gelukzalig en gelukkig is die mens en al die goed is en wat moet maak is overspel en moord en al die goed en hy kom na die einde se kant toe, Matteus 7. Is asof hy met meer intensiteit begin praat oor die keuse van mense om vir hom of teen hom te kies. Hy beweeg van die instructies of die riglyne van die bergpredikasie van oor hoe om 'n kingdom citizen te word en hy plaas sy fokus nou op radikale toewyding. Hy het nou vir hulle alles gegee, al die riglyne en hier plaas hy elke mens, elke liewe mens wat hier sit, wat leef tans, het daai keuse.
Hij praat eerst van die twee manieren om skatte bij elkaar te maken. Jullie sal dit onthou? Maak veel skatte in die hemel bij elkaar, nie op je aarde waar die motte en die roes en al daar goed het verwoes nie. En dan praat hij van wat het is om twee baas te dien. So hy contrasteer die hele tyd die jou keuse kan of vir die een is of vir die ander. En hy sê, moenie, jy kan nie God en mammon dien nie. En dan praat hy van die twee verskillende paaie. Weet of jy die foto kan onthou, die prentjie wat hy groot prent met die breë weg en die smal weg en al die nommerkies onderaan. Ek het nog so original ene van die huis wat ek graag wil in 'n raam wil sit net om dit te hou. Julle weet die breë weg en die smal weg. So dan praat hy van dit. En dan praat hy van die twee verskillende tipe profete. En daarna praat hy wat is ware godsdienst en wat is valse godsdienst binnen in die wereld. En ten slotte, om die bergpredikasie af te sluit, praat hy van die twee fundamente in die samenleving. Die twee fundamente waarop mense kan kies om hulle lewe op te bou. En onthou met die oog waarmee Matteus praat hy praat met gelowige jode, godsdienstige jode, mense wat al die wette nakom, so hy praat met mense wat 'n vorm van godsdienst het, wat wie se fondasie die wet is, wat Moses gegee het. En hy praat ook met mense wat geen fondasie het nie. Hy praat dat daar mense is, wat verstandig optree rakende dit, wat hulle as 'n fondasie vir hulle lewe beskou, en dat daar mense is wat dwaas optree. En dit is vanaand se boodskap, om te leef met wysheid, om nie met dwaasheid te leef nie. Nou, volgende foto, weet jy of jy al ooit die prentjie gesien het, een van my collega's het actually, net om vir hom krediet te gee, een van my collega's het dit in 'n preek gereferens. Nou, John Lennox is 'n Christen apologeet. Apologeet is daai mense, hulle verdedig die Christen geloof met debatte met ateïste, en hulle is nogal vurige mense. Ek kan nie daai weet, ek sê kom ons gaan drink 'n bier, dis my maklikste. Die maklikste, kom, dit is my apologetics, dis hoe ek apologeties kan wees, dis hoe ver het strek. Maar John Lennox is 'n regtig wêreldbekende apologeet, en hy ry die gebou is in Ohio, en dis die Wexner Center for Arts, en hy ry saam met sy toergids verby die gebou, en die toergids is jou in sy noppies om vir hom te sê, maar die is ons postmodern building. Dit is hoe ons uitbeeld dat die wêreld eintlik heel vloeibaar is. Postmodernisme, net 'n quick lesson vir die wat nie weet, 'n postmodernisme is dat die idee dat daar nie absoluut waarheid is nie, dat alles is vloeibaar en alles is hersienbaar en alles kan weer uitgefigure word, en dit wat was, wat tradisie is, wat modern daai tyd was, kan weer hersien word en het kan verander word, en dat is vooral 'n groot aanslag op die Christen geloof, dat het outdated is en dat het nie meer hoort in ons postmodernistiese samelewing nie. En hulle ry verby die gebou, en as ek kan fokus, of kan ek maar ingaan? Okay. Ek sê nou die dag gister vir Hendrik, ek is 'n ou wat beweeg, so die vibe is nogal vir my baie. By donderdag sal jy sien hoe ruk ek nie, sal hom nie ruk nie, sal hom glad nie ruk nie. Maar hulle ry verby die postmodernistiese building. Ek het 'n volgende foto van die vloerplan van die gebou. Daar is by plekke, jy kan gaan Google, daar is by plekke waar die trappe van bo af kom, en dan voordat dit die grond raak, dan stop het. Daar's daar gange op wat nie 'n deur aan het nie, en daar's 'n deur wat net afgaan by 'n gat, net om uit te beeld dat alles is abstrakt en alles kan weer bevraagteken word en niks moet wees, hoef te wees soos dit was nie. En so die ou sê vir John Lennox, yes, dit is ons postmodernistiese gebou, en hy sê vir hom, so the foundation is also postmodern, right? So want jy kan nie sê die gebou
is postmodernistisch en ons het architectuur herbesin en uitgefiek en het hoef nie meer te wees as het was nie. Met ander woorde, jou fondatie moet dan ook vloeibaar wees. En dit is wat Jesus hier in die tekst voor ons kom wys. Daar is as jy op die stoel kom sit en ons wil net vir julle sê, van die stoelen is bietjie postmodernistisch, so as jy sit en jy val, onthou, dis intentioneel, dis vloeibaar, of, ek vlieg saterdag Kaap toe, en die pilot maak net so'n afkondiging dierbaar, as ek wil maar net vir julle sê, ek is een postmodernistische vlieënier, ons gaan eventueel daar uitkom, maar daar is geen specifieke, daar is die absolute waarheid, wat ek hoef te volg, om vir julle veilig by julle destination, Hoe sou jy dit sien? Wat beteken dat moed? Dat moed goed is van my en jou leven, wat aan die onderbou van my en jou leven sit, wat waar is, ongeacht hoe vloeibaar dinge op die oppervlak lyk. Dat moed, een fondatie van waarheid, een fondatie van gerechtigheid, een fondatie van jou verlossing, daar moet iets is waarop dit gebouw is. Dit is nie iets wat jy net weer kan hersien en kan uitfigure en kan oor, ek het nieuwe inzicht gekry van dit nie. So daar moet goed is in een fondatie wat solid, standvastig, bly staan. Jesus' woorde, kom ons lees dit, Jesus' woorde in Matteus 7, vers 24 tot 27, lê as volg. Volgende slide. Elkeen wat dan na hierdie woorde van my luister en dit doen, met ander woorde, alles wat ek nou gesê het van die bergpredikasie, alles wat ek nou gesê het van wat het vat om 'n kingdom citizen te wees, van hoe om jou naaste te hanteer, hoe om te bid, hoe om mense, met mense om te gaan, hoe om vir die armes te gee, alles wat ek nou vir julle gesê het, as jy na dit luister en dit doen, hom sal ek vergelyk met 'n verstandige man wat sy huis op die rots gebou het. En ek ken hy liekie. Ek hoef jy som, as ek nou wegbreek, stop ekie met 'n mens, hoe ek sien die koppe skit, julle ken hom, die wyse man bou sy huis op die rots. En die reën het geval en die waterstrome het gekom en die winde het gewaai en teen daardie huis aangestorm en dit het nie geval nie, want sy fondament was op 'n rots. En ek wou die vraag vroeër later gevra het, maar ek wil het sommer nou en ek gaan het weer herhaal. Die vraag is duidelik vir my en jou, die keuse is duidelik vir my en jou, op watse fondasie is jou lewe vandag? Sê nie, jy is ongered nie, op watse fondasie? Is dit op eie wysheid? Op arrogantie? Op ego, op selfsug, op me, myself en I, of is dit gebou op wat hy ou Engelse gesang sê, on Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. Is van die mense wat hy gesang ken? Hulle wil nie hulle oude dom weggeen, ek kan my jou kop skit, Albert, ek grap. Dan sê Jesus verder, en elkeen wat na hierdie woorde van my luister, is interessant hoe Jesus het weer herhaal, en kies die mense dink, hulle is geskiep. Hy sê, elkeen wat na hierdie woorde luister, en nie dit doen nie. Met ander woorde, jy het gehoor, hoe kan jou hart verander word, en jy het ja gesê, Here, verander my hart, haal weg die kliphart, gee my hart van vlees, en hy sê, maar jou wandel het nog nie in die richting gegaan nie. Elkeen wat so leef, sal vergelyk word met 'n dwaase man, wat sy huis op die sand gebou het, en die reën het geval, die waterstroom het gekom, en die wind het gewaai, en teen daardie huis aangestorm, en dit het geval. En dan love ek hoe die Afrikaanse vertaling dit sê, hy sê, en sy val was groot. Ek weet nie hoe hulle, ek sal graag wil hoor wie die vertaling, wat nie al die vertaling sê dit so nie. Maar ek hou daarvan dat die intensiteit, die opbou van Jesus, as hy praat van, jy kan het een basis het, jy kan het een pad kies, jy kan het een fondasie het, en as dit nie
op die rots is nie, kan jy groot val. En dit verg wysheid in vandagse tyd. Dit verg geestelike wysheid, geestelike onderskeiding, geestelike insig om konstant te vir die Here te vra, my hart, my story, is dit gebou op die fundament wat Jesus Christus is? Of as ek iewers dalk besig, as ek iewers dalk besig met 'n vorm van godsdienst wat vroom aan die buitekant lyk, maar aan die binnekant is die koppie eintlik vuil. As ek die blink gepolies aan die buitekant en in my hart dra ek haat en onvergifnis en vertroetel ek sonde en jaag ek net aan, is ek nie die persoon wat sy lewe op die sand bou nie. Jy sien, in 'n wêreld van selfhelpboeke en allerhande nuwe maniere om jou lewe te verbeter. Ek weet nie of julle al of julle van die programme gekyk het nie. Ek en my vrou laaf die makeover programme. Gooi jou al jou goedes weg is nou die nuwe ding. Nee, maak jou huis skoon en lewe simplisties. Gooi jou TV weg. Ek is nog nie daar nie. My huis is nog vol staf. Maar al die programme waar mense getransformeer word, ons is 'n kultuur wat behep is met daai makeovers. Maar ek en jy weet, daai makeovers is net uiterlik. Dit is nie harttransformasie nie. Daar's nie 'n surgeon wat binne in hulle harte klim, soos die teks, soos die skrif sê, deurgrond my Here. Kyk alles hier diep binne. Ek wou by dit ook later gekom het. Kyk alles hier in my diepste binneste en is asof die psalmdigter vra, doen 'n scan op my hele liggaam. Ek nooi u uit, Here. Sit my onder 'n hele scan en sien of daar nie iets is wat vir u offensive is nie. Wat u nie oor diep hartseer of kwaad is in my lewe nie. In 'n wêreld van selfhelpboeke en nuwe maniere om jou lewe te verbeter, maak die Bybel geen geheim van die sterflikheid en die verganklikheid van alles wat mens gemaak is nie. Selfs die tingerige, seeningerige liggaam wat hier staan, selfs dit is net tydelik. Die Bybel maak geen geheim, dis nie asof vandag se kultuur nooit sal jy een van daai tekste uit die Prediker of uit daai swaar depressiewe psalms op 'n birthdaykaart kry nie. Nooit sal iemand sê die prediker wat sê alles kom tot niks, happy birthday. Nee, dit is juste. Jy's 'n fun spoiler. Of was David in Psalm 39 sê, ag, alle mense is verganklik. Geniet jou anniversary. Dit gebeur nie, want ons is 'n kultuur wat behep is met uiterlike transformasie. Ons is 'n kultuur wat behep is met, solank dit net lyk asof daar progress in my lewe is, asof my lewe vorentoe beweeg, ek bly nou in 'n ander area, ek bly nie meer aan daai kant van die treinspoor nie, ek ry 'n ander kar, my werk het verbeter, alles uiterlik het verbeter, en die vraag wat Esegiel vra, die vraag wat Jesus vra, hoe lyk jou hart en hoe lyk die fondasie waarop jou lewe staan? Dit is al. En ek en jy moet vanaand opnuut met alle eerlikheid by onsself en voor God staan en vra, hoe lyk die fondasie? Is dit gebou op wysheid? Of is dit gebou op dwaasheid? Is dit gebou op die rots Jesus Christus, Christ the solid rock, of is dit gebou op elke nuwe trend wat kom en wat gaan? Dit's goed wat soos wysheid lyk in die wêreld en klink soos wysheid, maar wat eintlik 'n gejaag na wind is. Dis goed wat eintlik uitloop op dwaasheid aan die einde van die dag. En my hart en jou hart, my lewe en jou lewe kan net een fondasie dra. En dis hoekom Jesus, dis hoekom ek begin het met daai dringendheid, gaan lees net weer daai Matteus 7, hoe dit opbou, klomp idees gegee, en hy narrow al daai idees na een punt toe, my vriend. Jy kies vir hom, en jy bou jou lewe op hom, en jy bou jou hart, en jou wandel op dit, of jy kies teen hom.
Het kan wees dat ik en jij ons levens bouw op zand. Op dingen van die wereld, dingen wat dwaasheid weerspiel, dingen wat niet eeuwigheidswaarde heet nie. En daarom is het uiterst belangrijk op wat de fondatie staan jou huis. Val jy ook vir die postmodernistische idee, dat as ek vandag God wil volg, en morgen vir Boeddha wil volg, en oormorgen vir Oprah wil volg, want allemaal is mos nou een spiritual guru, en het wysheid, en saad guru, en as ek, nie dat die mense nie wysheid het nie, maar as jou wysheid, as jou leven net gebou is, ek hoor baie keer, en ons grap altyd daaroor, as iemand sê, ja, pastoor het gesê, het bly net pastoor het gesê, wanneer sê jy die Bybel sê, en God sê, dit geef jou indication op wat jou leven gebou is. Staan dit op een fondatie van ewigheidswaarde, of staan dit op die constante veranderende stemme van die dag? Wat die tekst eindelijk van ons vraag, is om met eerlijkheid te antwoord aan wie my en jou hart regtig behoort. Die selfhelpindustrie in Amerika alleen, is $11.3 billion sterk. Maar die Bybel maak nie geheim dat ek en jy, wat ons hier by mekaar maak, wat jy uit jou eie uit probeer doen, jou eie wysheid, jou eie gedagtes, dit wat in jou hart, wat niemand kan sien nie, hoe sê Jeremia, die hart, is bedrieglik. In my hart denk ek, ek doen goeie goed. In my hart denk ek, ek gee om vir mense. In my hart denk ek, ek is so vroom soos wat ek voorkom, maar die Heere God weet, dat ek baie keer soos die tollenaar moet staan en my bors slaan en sê, Heere, wees vir my toch net asseblief genadig asseblief. En ons het min van daai in ons samenleving, wat mense meer hulle hand en hulle eie bors slaan, en minder die vinger wys, want hoe meer jou hart in jou eie bors slaan, het jy nie tyd om vinger te wys na hoe ander mense leef en doen en beweeg nie. Slaat so my aalt wees as een bobejaan of gorilla, hier slaat ek nou my baie seer. Maar dit is so ernstig, dit is so ernstig. En het moet ons met erns vul om constant in afwachting te leef en na te streef na dit wat geld nie kan koop nie. Na dit wat ewigheidswaarde het, en dit wat ons harte getrou hou aan God. Moses in Psalm 90 vers 12 sê die volgende woorde, leer ons ons daar so gebruik, dat ons harte van wysheid kan bekom. Leer ons, laat ek bewus wees, dat iewes gaan ek doodgaan. Skies julle, spoiler alert. Spoiler alert. En Moses sê, leer my die tyd wat aan my gegee is, die dae wat aan my gegee is, die werk wat aan my gegee is, die familie wat aan my gegee is, leer my my dae so gebruik, dat ek met wysheid in my hart, met 'n vaste fondasie in my lewe, my laaste asem kan uitblaas. Ek en my vrou het so 'n grapje wat ons so onderlangs onder mekaar deel, elke keer, want sy is een lazy mens, een to-do lazy mens. Ek weet nie of julle die mense in julle lewe het, julle kan baie frustrating raak. Ja. Sy kan nie, ek spring rond, ek sal ook een lazy maak, maar ek spring rond op hy lazy, en dan doen ek dit, en dan doen ek daar, en dan sê ek, die gaat nou eers morgen gelos, maar sy kan nie rus voordat die lazy nie, een vir een top to bottom, nie rond spring, gedoen is nie. En dan joke ons altyd, as hy so in die mout gaan, dan grap ek en sê, as so is, ja nee, een dag by jou begrafnis, ga jou male sê, wow, sy was so'n goeie persoon, sy het elke dag a to-do-lysie afgemerk. Elke dag, sy was so rus en vrede in hy dien, jy het jou to-do-lysie elke dag afgemerk. En dit is, ek en sy doen dit as een joke onder mekaar, maar ek dink daar is waarheid in dit, dat ek en jy kan so besig is met 'n klomp dinge, en ons harte bly hard, ons fondasies bly sand,
en ons bou, en ons bou, en ons bou, en die reën kom, en die wind kom, en die storms kom, en ons huise val, en ons question, God, waar was jy toe my huis geval het, en al wat God jou kan wys, jy het verkeerd begin, vriend. Jy het 'n verkeerde fondasie gehad, jy het 'n verkeerde perspektief gehad. Hou my perspektief, sê hy, hou my perspektief, laat ek kan sien my lewe, soos wat u die lewe sien. Op dieselfde wyse ook vra, weet jy of julle kinders, jou kind vra nooit, papa, hoeveel geld maak jy in 'n jaar? Sê my net, voor aftrekkings, papa, hoeveel maak jy in 'n jaar? 5 jaar oud. Papa, hoeveel maak jy in 'n jaar? Ek wil net gaan breek daar by die skool. Kind, soek jy dit nie? Wat wil jou kind wees? Papa, wanneer kom jy huis toe? Wanneer is jy teenwoordig? Mama, wanneer spandeer ons tyd? Daai goed, daai is vaste fondasie, goed, ons lewe, ek het nou die dag gisteroggend daaroor gepraat, ons lewe in 'n totale gebroke vaderlose tyd wêreldwyd. Al die statistieke, Suid-Afrika, nog meer so, wêreldwyd is die idee van hoe 'n huis moet lyk, het heeltemal by die deur uitgevlieg. En ek en jy moet vanaand, moet ons self afvra, op wat se fondasie bou ek? En al het ek verkeerd begin, en al is die fondasie, is nie sand nie, maar dit is ook nie rots nie, hy is so in hy in-between, dat jy na die Here God toe kan kom en sê, Here, bring my weer terug by die hart wat by u hart klop. Met hy liedse woorde wat sê, I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it when it's all about you. It's all about you. Ek is jammer vir waaroor ek my lewe gemaak het, maar dit gaan alles oor u. Ekskuus gou julle. Jou kind wil weet, wanneer kom jy huis toe? Dis maklik om 'n vol skedule te hê, maar 'n leë hart te hê, vriende. Dis maklik om 'n vol lewe te hê, maar 'n harde klip hart. Dis maklik om alles uiterlik te hê, maar 'n fondasie van sand. Nou hoor vir Paulus, praat ook oor wysheid in Efesiërs 5. Praat Paulus ook oor wysheid as hy die gemeente aanmoedig. Hy sê, wees dus baie versigtig hoe jy lewe. Is asof ek Paulus se uitroep hierso, asseblief mense, wees versigtig hoe jy lewe. Moenie soos dwaase lewe nie, lewe wys. Moenie op sand bou nie, bou op rots. Met ander woorde, moenie dit najag wat nie bydra tot dit wat vir jou lewensbelangrik is nie. Wat lewensbelangrik vir jou roeping is nie, wat lewensbelangrik vir jou familie, wat lewensbelangrik vir die koninkryk van God is nie. Dis wat dwaase doen, hulle lewe vir hulle self. Hulle lewe vir plesier. Hulle lewe vir die volgende gadget. Ek is ook 'n dwaas in daai opsig, want ek kan nie wag vir die nuwe iPhone nie. Sê, dit is niks fout met staf nie. Dis nie dat ons goed besit wat die probleem is nie. Dis wat in ons harte gebeur omdat ons daai goed het wat die probleem is. Dit is die groot probleem. Dwaase lewe vir wat tydelik en materieel is en nie vir dit wat ewigheidswaarde het nie. En ek weet nie of jy al terug gekyk het op 'n keuse of op 'n jaar of 'n paar jaar. As jy weet dat jy het 'n dwaase besluit gemaak en nou sit jy met die gemors. Uit dwaase selfsug, uit dwaase seer, uit dwaase najag van plesier het jy besluite gemaak en voor jou oë uitvee, sit jy binne 'n buiteegtelike verhouding, sit jy sonder werk, het jy alles verloor, het jy jou geloof verloor, het jy jou respek by die werk verloor. En Paulus sê, wees versigtig, gelowiges, hoe jy lewe. Wees versigtig veral met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou lewe. Wees versigtig met hoe jy keuses maak en hoe jy begeertes het in jou hart, want dit bepaal jou lewe. Dis Esegiël se woorde. Jou hart
bepaal die richting waarin jy loop. Jy kan maar wat so vrome idees het. Ek kyk die saak van Johnny Depp en sy ex-vrou. Ek like my so 'n stukkie celebrity gossip so nou en dan. As ek hier mense aanvat op Facebook, dis 'n joke. Maar ek like 'n stukkie celebrity gossip so nou en dan. En ek kyk die saak van Johnny Depp en sy ex-vrou en nie. Sy word gevra die cross-examination, hoor jy so, Amber Heard, jy het gesê, jy gaan $7 miljoen van jou divorce settlement, gaan jy vir charity gee. Het jy dit al gedonate? En sy antwoord die hele tyd, ek het gepledge om dit te doen. Ek het gesê, ek gaan dit doen. Die vrou vra van, my vrou, jy hoor nie my vraag nie. Ek vra, het jy die $7 miljoen gaan gee? Sy sê, maar ek het gepledge, ek gaan dit doen. En sy moes later erken dat sy dit nie gedoen het nie. Ek het goeie bedoelings gehad, Here. Dit het onskuldig begin, Here. Ek wou die persoon bereik, Here. Here, my intensies was reg, Here. Maar al wat Esegiel en wat Jesus sê, jou hart volg waar jou voete gaan, jou voete volg waar jou hart gaan, jy kan nie die twee skei nie. Paulus gaan verder in vers 16 sê, en koop die tyd uit, want die dag is boos. 'N Ander vertaling sê, maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in 'n goddelose tyd. Wie weet dit? Ek lees vanoggend, lees ek 'n kommentaar van Calvin wat ek weet nie eens wanneer die boek geskryf van ook Efesiërs, weet nie wanneer die boek geskryf is, ek weet net hy's in 1965 as hy oorvertaal na Engels toe. En daar sê hy ons lewe in 'n skandalige in Engels nou in 'n skandalige korrupte tyd en ek dog Calvin het jy geweet hoe lyk 2022 in Suid-Afrika? Het hy so ver in die toekoms gesien? Koop die tyd uit, maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in goddelose tyd, moenie ondeurdag optree nie, maar probeer uitvind wat God se wil is. Moenie soos 'n dwaas deur die lewe gaan nie. Gaan sit by die Here se voete elke dag konstant en sê, Here, ek kan nie werk toe gaan vandag sonder om met die wete dat U met my is. En dat my besluitneming onder U heerskappy is. Want as dit onder my heerskappy is, is my werk en my lewe 'n totale gemors. Kan ons elke oggend in daai afhanklikheid van die Here opstaan? Hoe sal jou lewe lyk? Hoe sal jou werk lyk? Hoe sal jou huwelik lyk? Hoe sal jou vriendskappe lyk as jy elke oggend opstaan en party van ons moet sê, Here, asseblief sit tog net te wag vir my mond vandag of haal net my vingers van die keyboard af op Facebook of op Netwerk 24, asseblief, Here. So eenvoudig soos dit. Want dit wat in jou hart is, kom eventually uit in ons lewens. En Paulus sê, jou hart, hou jou hart naby aan God se hart vir jou. Pleit by hom vir rigting, vir wysheid, pleit by hom vir lewe. As jy moet dink aan hoe goddeloos die tyd is, hoef jy nie lank of 40 gaan soek vir voorbeelde en jy maak social media oop, jy maak die koerant oop, jy sit die TV aan en jy sien ons lewe in 'n korrupte, goddelose tyd en ek wil julle nie met enige van daai goed, ons weet hoe goddeloos en hoe boos die tyd is, maar Paulus maak 'n oproep, gelowiges, koop die tyd uit want die dag is boos. Met ander woorde, leef jy met wysheid. Leef jy met wysheid. Hy gaan verder as hy sê, weet jy of die volgende, moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die gees, die heilige gees, God se gees, word met dit vervul. Met ander woorde, as hy sê, moenie dronk raak van wyn nie, daarin lê losbandigheid, moenie deel vorm van die goddeloosheid nie. Moenie deel vorm van dit wat dwaas is nie, maar konstant, Here, vul my in die tyd, in die Pinkster 2022,
Hou my by u voete, vul my met u gees. Ek wil weet wat u wil is vir my lewe, vir my story, vir my roeping. En ek het vir ons twee goed om af mee te sluit. Hoe verdiep ons lewe van wysheid? Hoe trek ons nader aan God? Hoe laat ons toe dat die gees van God ons vul? Die eerste ding is, dood eenvoudig, bid asof jou lewe daarvan afhang. Want dit doen. Dit doen. En daarby bedoel ek nie, sê ons vader vir die eetelheid, amen. En dis deel van dit, dis deel van dit. Bid asof my en jou in die goddelose tyd, in die korrupte tyd, moet ek en jy bid, ons moet by die Here se voete bly, asof ons lewens daarvan afhang. Verdiep in jou gebedslewe met God. Wees intentioneel oor jou gebed. Leer en lees oor gebed. Bou aan jou persoonlike gebedskultuur. Word woordeloos stil voor God gereeld. Hou vas aan God asof jy regtig glo dis net hy wat lewens en harte verander. Hou vas aan God asof dit net hy is wat lewens en harte verander. En die het ek gekry, die stukkie het ek gekry in 'n ou boekie van Andrew Murray. Ons weet, hy is eintlik die Pinkster Guru, wat hy as gesien hier in Suid-Afrika. En hy het 'n boekie geskryf, algehele oorgawe. Waar hy sê, as ons enigszins in ons leeftyd in Suid-Afrika weer iets van die magnitude wil beleef, moet gelowiges bid asof hulle lewens daarvan afhang. En as dit nie jou lewe is nie, is dit beslis die goddeloosheid en die mense wat daaraan vasgevang word, se lewens om ons. Die tweede ding oor hoe maak ons osself oop dat die gees ons vul, dat ons met wysheid omgaan, is wat ek al reeds genoem het, koester jou verhoudings. Koester die wat jy die naaste aan jou is. Ek het gister genoem dat ek sou vanaand gepraat het oor Leef Connected, maar dis eintlik môre wat ek praat oor Leef Connected, en ek wil regtig julle nooi om kom luister wat dit beteken om deel te wees van 'n geloofsfamilie, sodat jy jou lewe en jou story kan connect, verbind aan ander mense wie se lewens ook op 'n solid rock gebou word, sodat as jy in jou dwaasheid vasval, is daar iemand wat jou kan vang en sê, hey, ek herinner jou aan God se gees wat binne in jou is, moenie ingee vir die dwaasheid om jou nie. Wat gebeur wanneer ons in sonde vasval, of wanneer ons wegdraai van God af, of wanneer ons net stelselmatig begin verdwyn, is juist wanneer ons onsself isoleer van community af, van die omgeegroep af, van diensbaarheid af. Jy disconnect jou van alles en allemaal, en jy maak jouself weerloos en oop vir die dwaasheid, vir die sand, vir die goddeloosheid. Ek sien, ek het hier vir ons 'n bonus enetjie ingesit. So 'n bonus enetjie? Bonus enetjie so vir ons ingesit. Die derde en die laaste ding, wat 'n teenmiddel. 'N teenmiddel teen die boosheid. Die eerste een is bid asof jou lewe daarvan afhang. Die tweede een is koester jou verhoudings. En die derde een is wees vrygewig asof jy niks hemel toe kan vat. Dis weer niks. Ons allemaal weet, intuïtief, intellektueel, ons weet in ons koppe, ek gaat niks. In ons harte weet ons, ons gaat niks hemel toe vat nie, en toch klou ons met white knuckles aan ons staf. En dis 'n teenmiddel teen die boosheid en die dwaasheid om te sê, ek gaan met oop hand, oop beursie, vrygewig leef, asof ek niks van die goed saam met my kan vat. Hemel toe, en ek ken 'n gesin, wat die acronym, dalk het julle dit ook, maar is nou Engelse gesin in Johannesburg, hulle lewe met die acronym SKIN, S-K-I-N. Spend Kids Inheritance Now.
dit is hulle lewe. Moenie na jou ma kyk en sê jy doen nie dit nie. dit is regtig wat hulle glo. En hulle kinders koop in dit in. Want hulle wil met oop hande vrygewig lewe. En in 2018 was ek by 'n Mighty Men conference in Bloemfontein waar ek een van die Mighty Families waar ek een van die sprekers was en ek het so open koorsakkie gehad wat net die ander kant was het Ventersburg, ne, dat daar na by Bloem op die pad. Net die ander kant Ventersburg die besluit hy, sorry chom, ons pa, jy gaan nou skei. Toe is hy klaar met my en ek is ook klaar met hom. En die gesin, die family roep vir ek en hy die en hulle sê ons wil gaan koffie drink en ons stop by die koffie shop, hulle sê kom ons gaan maak net eers 'n draai aan die ander kant by jou plek. En toe as ek en hy die daar instap, toe staan daar lewensgroot 'n congratulations Mr. en Mrs. Ivor Swartz en daar staan 'n bloedrooi Suzuki wat nou hier buite staan wat hulle vir ek en hy die gekoop het omdat hulle weet dat's iets wat God saam met my doen in my lewe doen en deur my lewe doen en hy op 'n kosse gaan nie bydra tot dit nie en dis nou al hoeveel jaar later en daai Suzuki het nou al amper 100,000 kilos reg oor die land gery van skool tot skool tot skool om vir jong mense te sê God het jou lief en hy het jou geroep. Dis 'n teenmiddel teen die boosheid. Dis 'n teenmiddel teen die goddeloosheid. Dis 'n teenmiddel teen die dwaasheid. Bid asof jou lewe daarvan afhang. Koester jou verhoudings. Wees vrygewig asof jy niks van dit hemel toe kan vat nie. Kom ons maak die oë toe en ons gaan weer daai lied as jy die eerste aand hier is, ons sing elke aand gaan ons die lied sing genade onbeskryflik groot. Want niks van die kom uit jouself uit nie. Alles is genade. Dit wat jy het, dit waarop jou lewe bou, Christus is alles alles 100% genade. En ek wil vir jou nooi as ek bid om net by jouself te besin en sê Here, Jesus, dalk mis ek dit. Dalk mis ek die punt. Ek hou nog vas aan staf. Here, my gebedslewe lyk nie soos wat dit kan lyk nie. My verhoudingswêreld, Here, lyk nie soos wat dit moet lyk nie. Heilige Gees, op die aand van Pinkster vernooi ek jou om iets te kom doen sodat ek met wysheid kan lewe. Heilige Gees, ek bid dat die woorde van Esegiël, dat die harde hart, alles wat net stukkies wat nog hard is, dat 'n harde hart in 'n hart van vlees kan verander sodat my hart en my wandel dieselfde kan lyk. Jy kan dit net by jouself bid. En as jy regtig 'n behoefte het om saam met iemand te bid, ek doen dit met groot liefde vir jou. Die band kan omkom en ek gaan vir ons bid. Kom ons maak die oë toe. Julle daar by die huis ook, julle kan julle oë toe maak. En ek gaan net 'n oomblik gee vir jou en vir my om stil te word by jouself en te worstel met die vraag: wat op watter fondasie bou ek my huis? Hoe kyk ek na die boosheid? Hoe lewe ek met wysheid sodat my lewe 'n teenmiddel vir die boosheid kan wees? Hoe gee ek nie in tot die losbandigheid om my nie, maar laat toe dat ek met God se Gees gevul kan word oor en oor daai Gees wat hy oor die mense in Handelinge uitgestort het, daai Gees wat van die begin van die aarde af daar was, daai Gees wat Jesus gesê het, ek gaan weg en ek gaan hom stuur en hy gaan die grootste geskenk wees wat jou lewe nog ooit beleef het. Kom, ek gee net so 'n oomblik vir ons. Here God, ek wil opnuut kom bid dat elkeen van ons wat by die huis kyk, wat later in die week kyk, en ons wat hier is vanaand, dat ons elkeen net
dood eenvoudig vir u vra, Here, hier is my lewe. Alles wat ek het, alles wat ek is, is net genade. Ek wil nie ingeet tot die dwaasheid en tot die boosheid nie. Ek wil constant bewus wees van die gees wat deur my lewe beweeg. En ek wil opnuut my gebedslewe aan u kom toewy en kom bid asof my lewe daarvan afhang. Ek wil opnuut my verhoudingswêreld met my kinders, my familie, my eggenoot, my vriend, my vriendin. Ek wil opnuut dit kom koester sodat dit ook 'n teenmiddel teen die boosheid is. En Here, ek wil met dit, die hulpbronne wat u my gegee het, wil ek by die gemeente, by my selgroep, by my omgeegroep, waar ons betrokke is, wil ek vrygewig wees asof ek niks van dit kan saam met my vat hemel toe nie. En dankie dat u in die groot genade, wanneer ons kies om op die sand te bou, kom herinner u ons oor en oor. Genade onbeskryflik groot het ek aan julle bewys. In Jesus Christus se naam. Amen. Sky, if you come, it
geliefdes ontvang die rijke genade, onbeskryflike groot seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde, die oneindige liefde van God ons Vader, en die community, die connectedness, die gemeenskap, die vriendskap van die Heilige Gees is met ons elkeen in Jesus Christus naam. Amen. Wie is die gelijke, gelijkbare God?